Goeiedag vriende, baie welkom by ons derde sessie in ons disippelskapproses waar ons fokus op 1 Korintiërs 13, natuurlik met die 2 Korintiërs briewe hier in die agtergrond. En om vandag se sessie te begin wil ek nogal ver teruggaan. Ons het verlede jaar baie uit Hebreërs uit gefokus op Jesus. Jesus die Christus, die gesalfde koning. Die koning wat God se koninkryk na ons wêreld toe bring. En so leer ons God se heerlikheid ken. Dis die boodskap, dis die goeie nuus van Jesus wat koning is, God se koninkryk wat na ons wêreld toe kom om alles nuut te maak en ek en jy is ingesluit. Ons is deel van daai missie. Die goeie nuus is die boodskap van God se koninkryk. Die manier is die liefde van Christus. Dis hoe die gesalfde koning God se koninkryk na hierdie wêreld toe gebring het. Ons kom nou uit Paasnaweek se feesvieringe uit, waar ons gevier het hoe Jesus deur sy dood 'n oorwinning behaal het, wat nuwe lewe, 'n nuwe heerskappy hier op aarde begin het. En ek en jy is deel van hierdie sending, en ons moet mekaar baie hieraan herinner. Ons kan nooit God se liefde losmaak van God se koninkryk. En ons kan nooit God se koninkryk, asseblief Here, nooit God se koninkryk losmaak van sy liefde nie. Die twee loop saam, eintlik is dit nie twee nie, dis een. Die boodskap van God se koninkryk, die evangelie, en die manier wat ons daai evangelie beliggaam, die liefde van Christus. En ons onthou mos nou uit 1 Korintiërs die brief uit en 1 Korintiërs 12, 1 Korintiërs 1 het ons geleer dat soos wat daar in die Korinte allerhande dinge was om mense te herinner, onthou ons is deel van die Romeinse ryk, dis die kultuur van die Romeinse ryk, omdat die keiser die heerser is van die Romeinse ryk. Standbeelde, onthou jy? Standbeelde van die keiser, sodat almal kon onthou wie's die heerser. Standbeelde van al die gode, sodat almal kan onthou met wie se mag heers hierdie koning. En in Korintiërs word ons geroep, opgeroep. Dis wie ons is. Ons is die liggaam van Christus. Ons beeld God se koninkryk uit deur God se liefde, die liefde wat ons in Christus leer ken, te beliggaam. Vriende, dit sou baie arrogant gewees het, nee. As ons dit sommer net geglo en gedink het, dat ons God se koninkryk verteenwoordig. Ons is sy eklesia, die mense wat sy kultuur in hierdie wêreld vestig, omdat Jesus nou koning is. Dit sou baie arrogant gewees het, om dit te dink, as dit nie God was, wat ons hiervoor geroep het nie. En dis wie in Korintiërs 1 begin. Ons is sy eklesia, geroepe heiliges in Christus Jesus. En dis hoekom ons fokus op 1 Korintiërs 13. Maar kan ons dit net gou sê? Ons bly fokus op Jesus. Dis baie treffend. In 1 Korintiërs 13, as Paulus in die eerste gedeelte skryf, dan gebruik hy die subjek, vir die subjek die woordjie ek. Al sou ek die taal van mense en engele praat, en ek het nie die liefde nie, dan is ek niks nie. Nee, en die gawes, ek, al die gawes, al die kennis, al die geloof, ek's niks. Al sou ek al my goed en gee om en my daarop beroem, is ek, beteken ek, dit wat ek doen niks. Maar dan verander hy die subjek in die tweede deel van die gedig. Onthou jy? Die liefde. Die liefde is nou die subjek. So in die eerste plek is 1 Korintiërs 13 'n uitnodiging om Jesus te aanskou. Hy's die subjek, die eerste subjek van die liefde. En dis hoekom ons in ons vorige sessie geëindig het met 'n voorstel van 'n proses. Proses wat ons hierdie jaar gaan inoefen. 'n Proses met verskillende elemente. Ons gebruik die gedig om op Jesus te fokus. Ons gebruik die gedig om Jesus se liefde vir onsself te ontvang.
Ons gebruik die gedig om te droom. Hoe kan dit wees as hierdie liefde die kultuur in 'n gemeente is? Ons gebruik die gedig om ons eie deelname aan die gemeente te beoordeel, te evalueer. En dan begin ons oefen hierdie liefde wat ons in Christus leer ken. Vandag gaan ons meer fokus op die element van aanskou Jesus. Maar vriende, voor ons inzoom op dit, wil ek jou herinner, asseblief, dis 'n brief wat vir 'n gemeente geskryf is. In Korintiërs 12 het ons mos nou gehoor, dit is die liggaam. 1 Korintiërs 1, ons is God se gemeente. Baie keer, as ek en jy 'n boodskap hoor dat ons moet groei in liefde, dan vat ons dit baie persoonlik en dis reg. Maar dan gaan ons individueel. Okay, ek moet nou probeer om meer liefdevol te wees teenoor die mense wat my pad kruis. Ek moet probeer groei om te probeer groei in liefde. So die gemeente word die plek waar ek die boodskap ontvang en dan gaan ek om dit nou te gaan probeer lewe. En vriende, dit is juis nie die proses wat ons wil voorstel nie, want dis nie hoe ons dit in die skrif kry nie. 1 Korintiërs 12 maak dit baie duidelik, die groei in die liefde is die groei as 'n liggaam. Dis saam. So al hierdie fasette van die proses is iets wat ons saam met ander gelowiges doen. En onthou jy, ons het al in ons preekreeks ook hieroor gesels. 2 Korintiërs 13 vers 13. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met julle almal. Hierdie is 'n aanskouingsversie vir my. Ekskuus tog. As ons na die genade van Jesus, die Here, die Christus, die gesalfde koning kyk, die feit dat Jesus sy lewe gegee het, wat sien ons? Ons sien die liefde van God, die skepper God. Die skepper van alles, sy liefde is 'n verbondsliefde. Hy's committed aan sy skepping. En toe die skepping iets word wat hy nie bedoel het dat dit moet wees nie, en sy plan met die mens iets word wat lyk of dit nie gaan werk nie, toe word die skepper God 'n mens, die genade van ons Here Jesus Christus. God word 'n mens sodat hy sy hemelse koninkryk soos in die hemel na hierdie aarde toe kan bring, soos hy van die begin van die skepping af bedoel het om saam met die mens te werk. God word mens en is in die genade van die Here Jesus Christus wat ons die liefde van die skepper God leer ken. Kan ek net gou dit sê? Dis waar al Paulus se lysies, as hy die liefde beskryf, sy gedig oor die liefde, dis waar dit vandaan kom. Dis uit aanskouing van die skepper God in die genade van die Here Jesus Christus. Maar die liefde van God stop nie net by wat Jesus kom doen het nie. Daardie liefde word nou die gemeenskap van die Heilige Gees. God het ons so lief, sy skepping so lief, hy het so min opgegee op sy plan op die mens, dat hy self 'n mens word, die genade van die Here Jesus Christus. Dieselfde God gee ook nou vir ons sy eie Gees. En die Gees, die gemeenskap van die Gees, jy onthou mos die woordjie koinonia, vennootskap, shared life. Wat is hierdie vennootskap van die Heilige Gees? Ons en die Heilige Gees werk nou saam, lewe saam, sodat die liefde van Christus in die gemeente kan groei en ons God se kultuur in hierdie wêreld, God se koninkryk se kultuur in hierdie wêreld kan vestig, oral waar Jesus koning is, en dis oral. Ons is 'n liggaam wat saam hierdie uitnemende weg stap, die uitnemende weg van die Gees.
En hierdie vennootskap van die Heilige Gees, hierdie gemeenskap van die Heilige Gees, is die Heilige Gees se eie teenwoordigheid en dis saam met ander gelowiges. En dis hoekom hierdie proses is iets wat ons voorstel as 'n saam proses. Vriende, die heel beste weg, die primêre werking van die Gees is 'n gemeente wat groei in liefde vir mekaar, sodat die wêreld kan weet dat Jesus koning is. En ek dink dis so wys. God in sy wysheid het 'n liggaam bymekaar gesit deur die werking van die Heilige Gees. Hy het ons aan mekaar verbind, want 'n individu kan nie hier in die tuinroete God se koninkryk se kultuur vestig nie. Maar 'n gemeenskap, 'n samelewing binne 'n samelewing. Gelowiges wat saam leer en groei om lief te hê soos ons kan God se kultuur in hierdie wêreld vestig waar Jesus klaar koning is. En dis die droom en dis die vennootskap waarin ons met die Heilige Gees staan. So hierdie proses is 'n proses wat ons doen in vertroue in God, wat self mens geword het en wat nou sy Gees vir ons gegee het en met ons in vennootskap staan, shared life, partnership, sodat ons saam kan groei. En een van ons leiers toe ons verlede week as personeelspanne hieroor gesels het, sê toe van die Navy SEALs, hulle gaan ons deur streng, verskriklike harde oefeninge en ontwikkelingsproses. En een van die dinge wat hulle ingedrul word, is strength is not independence, it's interdependence. Dis 'n interafhanklikheid, dis 'n liggaam wat saam groei. So voordat ons dan na hierdie element van aanskou Jesus saam kyk, kom ons gesels net so 'n bietjie hieroor. Die feit dat God vir ons sy eie Gees gegee het en dat die Gees ons vir mekaar gegee het in hierdie proses van groei in die liefde van Christus, sodat ons God se koninkryk se kultuur in hierdie wêreld kan vestig. Hoekom dink jy het ons mekaar en die Heilige Gees so nodig in hierdie groeiproses? Kom ons pause die video en dan gesels ons so 'n bietjie met mekaar. So liefde, soos ons dit uit die skrif uit leer, gaan nie oor om iets te weet nie. Dit gaan oor om te word. Dis mos wat disippelskap is. Ons word soos die een by wie ons leer. Jesus deur die Heilige Gees, die vennootskap van die Heilige Gees. Ons leer saam, dis wat die vennootskap van die Heilige Gees is. Dis 'n koinonia, 'n shared life, 'n community, 'n gemeenskap, die gemeenskap van die Gees. En hierdie proses het verskillende elemente. Vandag gaan ons dan nou net fokus op die element van saam Jesus aanskou. Onthou jy die eerste deel van die gedig waar Paulus die subjek ek maak, ek en jy en hy. Ek beteken niks sonder liefde nie, my lewe, niks wat ek doen, niks wat ek glo, niks wat ek weet, niks wat ek gee, niks wat ek sê beteken enigiets sonder liefde nie. En dis mos nou om die gemeente te skok, want die kultuur in die gemeente van Korintiërs was meer 'n weerspieëling van die kultuur in die wêreld as 'n kultuur van God se koninkryk. Nou, hoe lyk die kultuur van God se koninkryk dan? En dan word liefde die subjek. So die eerste uitnodiging van hierdie gedig is om te evalueer, het ons as 'n gemeente koersaanpassing nodig? Die tweede uitnodiging is dan om die beskrywing van wat liefde doen te gebruik, om die subjek van liefde te aanskou. God se liefde in Christus. Vertrou die Heilige Gees hiervoor. Dieselfde Gees wat Paulus geïnspireer het om hierdie woorde in 'n gedig te sit, is die Gees wat nou in jou werk. Hy kan hierdie woorde nou gebruik vir jou om Jesus te aanskou. En onthou, we become what we behold. Dis so 'n kerndeel van hierdie groeiproses om te groei in liefde, is om die subjek van liefde te aanskou.
En vriende, moenie dink dat dit maklik is nie, hoor. Hierdie proses is oefening. Dit gaan regtig effort vat om woorde te vat en my wese te fokus om Jesus te aanskou. Dit gaan effort vat, want partykeer is ons so ingestel op die proses. Ons wil die proses ontleed, ons wil weet hoe gaan die proses my nou te verander, of hoe gaan die Gees die proses gebruik, en ons kan so baie dink oor die proses, dat ons vergeet om deel te neem aan die proses. Dit gaan regtig effort vat, om nie oor die proses te praat nie, maar om deel te neem in hierdie element om Jesus te aanskou. Dit gaan effort vat om dit saam te doen. Vir party van ons gaan dit meer effort vat. Vir party van ons gaan eerder moet leer om te luister. Wat sien iemand anders? Aandagtig te luister, nuuskierig te wees, vrae te vra. Hoekom kom dit van Jesus by jou op as ons oor hierdie deel van die gedig praat? So dit gaan regtig effort vat, en miskien moet ons gou net 'n bietjie iets oor effort sê. Paulus skryf nogal oor effort, en hy vergelyk die effort van groei en hierdie lewe, groei in liefde, met die effort, die intentionaliteit en die dissipline van 'n atleet. 1 Korintiërs 9, nogal juis 1 Korintiërs, die brief. Weet julle nie dat atlete wat in 'n stadion aan 'n wedloop deelneem, wel almal hardloop, maar dat net een die prys ontvang nie? Hardloop dan so dat julle dit ontvang. Almal wat deelneem, pas in alle opsigte dissipline toe. En hy skryf dit vir homself. Ek dissiplineer my liggaam en maak dit diensbaar. So daar's 'n dissipline. Dink 'n bietjie, die een uitdrukking wat dit beskryf is delayed gratification. Jy ontsê jouself sekere dinge, jy stel sekere dinge uit, want jy het sien die prentjie van dit wat bereik wil word. Delayed gratification, dis nie kits. Dit gaan nie dadelik gaan ons transformeer en groei nie, dis 'n proses. So om in die proses te bly, gaan effort vat. Dit gaan effort vat, en ons ken nou al almal hierdie spreekwoord van Dallas Willard. Grace is not opposed to effort. It's opposed to earning. Ons verdien nie dat ons nou in Christus se liefde kan groei. Maar die effort wat dit gaan vat, dis waarmee die Heilige Gees my en jou wil help. So wat is die effort in hierdie proses? Hierdie element van die proses is om regtig te fokus op Jesus, om hom te aanskou, om die woorde van die gedig te vat. So kom ons kyk vandag net na die eerste sinsnedetjie, die eerste 4 woorde in die gedig. Uit die Grieks uit lyk dit so. Ek sit dit gou vir jou op die skerm. Hier's die 4 Griekse woorde. Agapai, en dan 2 werkwoorde wat ek nou nie gaan probeer uitspreek nie. Die agapai woordjie, onthou jy, dit was die woordjie in Grieks vir liefde, daar was 4 woordjies, en agapai het 'n klomp dinge beteken. Jesus het daai woordjie gebruik, agapai. Maar deur Jesus se lewe, en sy lewe wat toe nou gedupliseer is in sy disippels, in sy kerk, het die woordjie agapai nuwe betekenis gekry. En vandag is dit die woordjie vir volmaakte liefde, goddelike liefde. So agapai, en dan 2 werkwoorde. Die eerste werkwoord het te doen met geduld, en die tweede ene met omgee. Dinge wat liefde doen. So in die proses wil ek jou uitnooi om te gesels oor hierdie woorde, sodat ou 'n regtige greep op dit kan kry. Eintlik laat dit 'n greep op jou kan kry. Wat is hierdie 2 werkwoorde? Onthou, dis bietjie moeilik in ons Bybels, want in ons Bybels klink dit soos beskrywende woorde van die liefde. Maar in die oorspronklike taal is dit werkwoorde. Die eerste werkwoord praat 'n bietjie daaroor. Dit het te doen met lankmoedig. Dis liefde wat lank aanhou, met deursettingsvermoë aangaan. Met ander woorde, om nie op te gee nie.
En die tweede werkwoord wat saam met dit gaan, dis asof dit 'n geheel vorm is om tot ander se voordeel op te tree. To be kind, om regtig goed te doen aan ander vir hulle groei en hulle welstand. So dink 'n bietjie oor hierdie woorde. Miskien as jy nou huis toe gaan, gaan doen 'n bietjie studie oor die woordjie lankmoedig in die Nuwe Testament. Een van ons leiers het gesê dit het hom dadelik laat dink aan Jakobus 5. 3 keer praat Jakobus van geduld of lankmoedigheid en hy vergelyk dit met die beeld van 'n landbouer. 'n Landbouer wat plant en dan geduldig wag. En natuurlik is daai wag nie passief nie. Hy werk sodat daar oes kan opkom, né? Is 'n wonderlike beeld. So liefde wat lank aanhou, lang lyne span, nie moed opgee nie, maar met moed aangaan, deursettingsvermoë, aangaan met wat? Om te gee, om regtig tot ander se voordeel op te tree. En wanneer ons 'n greep op hierdie woorde het, dan aanskou ons Jesus. En vriende, ek wil nou sommer vir jou sê, dit gaan baie moeilik wees om nie te fokus op Jesus vir wie hy vir my is nie. Ons kom daarby. Dis die tweede deel, of nie die tweede deel nie, dis 'n ander element waar ons Jesus se liefde ontvang vir onsself en vir mekaar. Ons gaan in ons volgende sessie daarop fokus. Maar in hierdie sessie, in hierdie element fokus ons om op Jesus te fokus vir wie hy is. Hoe doen ons dit? Hoe kan die Heilige Gees my en jou help om op Jesus wat liefde is, wat lank aanhou om goed te doen aan ander ter wille van hulle groei, hulle welstand? Hoe kan ons op Jesus fokus? Hoe wil die Heilige Gees my en jou help? En een van die grootste maniere wat die Heilige Gees ons help in dit, is deur die skrif. So in hierdie proses van aanskou, as ons nou 'n bietjie gepraat het oor die woorde en ons het 'n lekker grip op dit, fokus ons op Jesus deur dele uit die Bybel aan te haal. Verhale, daar's baie verhale. Jy kan kyk na Jesus se interaksie met mense, sy disippels, die skares, hoe Jesus geleer het. Daar's 'n klomp verhale waar jy kan leer oor hierdie element van liefde in Jesus. Ons aanskou deur daai verhale met mekaar te deel, daaroor te gesels. Baie keer is dit goed as mense so 'n bietjie gesels het om dan te pause en stil te raak. Partykeer is dit wanneer ons stil raak, wat daar iets uitpop. Skatte. Daar's altyd skatte om te ontdek in Jesus. Altyd. Dit kan die vier evangelies wees wat vir ons verhale gee oor Jesus se interaksie en ons sien hierdie liefde wat dit doen in aksie. Hierdie twee werkwoorde. Dit kan ander gedeeltes in die Bybel wees. Verse wat vir ons vertel van God se liefde in Christus, wat geduld, wat omgee. Ek wil jou ook uitnooi terwyl ons Jesus aanskou, ook te dink hoe Jesus verskil van die kultuur in ons westerse wêreld, leierskap, die koninkryke in ons wêreld. Hoekom wil ek jou uitnooi om dit te doen? Want die gedig is nie in 'n ligleegte geskryf nie. Die kultuur in die Korintiërs gemeente was meer 'n weerspieëling van die kultuur in die wêreld. En Paulus probeer juis dit regtrek deur die gedig. So hierdie gedig beklemtoon juis dinge wat anders is in God se koninkryk se kultuur as in die wêreld. So ek wil jou uitnooi, terwyl ons praat en Jesus aanskou, kom ons net so hier aan die kant van ons oog sien ook die andersheid van Jesus en die wêreld om ons. En as jy dan hierdie fase kan afsluit met aanbidding. Miskien is daar 'n liedjie wat by iemand opkom terwyl jy so oor Jesus gepraat het. Jesus aanskou het. Miskien wil jy die woorde van daai liedjie lees, miskien kan jy na dit luister, miskien kan jy saam bid en kort gebede, een sinnetjie gebede sodat almal 'n kans kan kry. Party van ons kan ons lank bid. En kan ek sommer net dit ook sê, dit vat regtig effort. Vat effort om 'n ruimte te skep waar mense veilig voel om te deel. Vat baie effort.
Dis 'n effort wat ek en jy saam met die Heilige Gees doen. Ons skep saam met die Heilige Gees 'n ruimte sodat almal van ons saam kan aanskou, en ons doen dit primêr deur te luister met aandag. En vriende, soos jy kan hoor, is hierdie deel van die proses baie 'n innerlike, 'n dinkding, en hier's 'n wonderlike belofte wat Paulus juis in 1 Korintiërs skryf, 1 Korintiërs 2 vers 16, wat ons betref. Ons het die denkwyse van Christus. Deur die Heilige Gees het ek en jy toegang tot Christus se denke. So die Gees kan ons help om saam Jesus te aanskou. So kom ons pause die video hierso, en dan gaan ons net so bietjie gesels oor hierdie aspek van die proses. Aanskou, wat het jy gehoor, wat het vir jou uitgestaan, wat sê jy van die effort wat die Heilige Gees my en jou mee wil bemagtig, hoe gaan ons mekaar help om saam te aanskou? En dit is dan eintlik die einde van die aanbieding. Ons gaan dan net vinnig, as ons nou klaar gepos het, gaan ons net vinnig saam bid, en dan gaan ons kans gee dat julle as groep dan hierdie saam inoefen, om die gedig te vat en saam Jesus te aanskou. So kom ons pause die video en ons gesels so 'n bietjie oor hierdie fase van die proses. Om saam Jesus te aanskou is om te bid. En daar's mos net een manier wat 'n mens leer om te bid, en dis deur te bid. So ons gaan dit nou doen. Miskien wil julle nog so 'n bietjie verder praat oor die woorde, net om 'n bietjie 'n begrip mee uit te brei, en dan gaan ons deel. Waar sien ons hierdie beskrywings in Jesus? Deel wat by jou opkom, en so aanskou ons saam Jesus. Julle kan ook skrifgedeeltes lees as julle sou wil, om uit die skrif, uit dit wat Jesus gedoen het, te lees, sodat julle hom kan aanskou en so bewus kan raak van die subjek van liefde, hoe hy geduld omgee. En dan wil ek julle uitnooi, vriende, vertrou die Gees in hierdie proses. Die Gees in jou en die Gees in mekaar, en ons skep 'n veilige ruimte sodat ons elke een kan deelneem. Onthou, ons persoonlikhede verskil. Moenie dink as iemand niks sê nie, dat hulle nie aanskou nie. Kom ons skep daai ruimte vir mekaar. En ons gaan dit begin deur te bid, deur saam te bid. So ek nooi jou uit. As groep, kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die genade van ons Here Jesus Christus, waardeur ons die liefde van God kan ken. En dankie dat U vir ons U Gees gegee het, en dat ons in hierdie gemeenskap van die Gees nou staan. Here, gee vir ons nou die genade om bewus te wees van U teenwoordigheid, en gee ons ook die genade om self teenwoordig te wees, deel te neem en U te aanskou, in die naam van Jesus. Amen. Die Here seën julle terwyl julle saam Jesus aanskou.